Zalig is die barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Matteus 5 vers 7. Ja, ons kan vervulling beleef, ons kan volheid beleef. Maak nie saak ons omstandighede nie, volgens die Amplified Bible. Maak nie saak wat om ons gebeur nie, ons kan vervulling beleef, goddelike vervulling. Lewensvreugde, as ons verstaan hoe om die seëninge van God te ontvang. Daar was soveel mense selfs in twee verskillende situasies waar God mense geleer het, die meester op die berg het. Mense geleer, en waar hy gesien het, hulle was honger en hy het vir oor die 5000 het hy deur 'n wonderwerk kos voorsien. Vir 'n ander keer 7000 op deur 'n wonderwerk kos voorsien. En baie mense het weggeloop met die getuienis van 'n wonderwerk ete. Hulle het hierdie wonderwerk ete gehad, dis miracle meal. Maar baie van die 5000 of 7000 het nie noodwendig weggestap met die mandaat, die boodskap, wat ook gegee is op die berg. Ek wil nie een van daardie wees wat die wonderwerk ete, the miracle meal, ontvang het. But they didn't walk away with a message and a mandate from the master. Nee, ek soek, Here, ek soek die openbaring, ek soek die blauwdruk, ek soek die boodskap wat u vir my het, die mandaat wat u vir my het, op die berg, nie net, die miracle meal, nie net hierdie bonatuurlijke ete, wat waarvoor ek kan getuig, oor wat God vir my doen, in my doen en met my doen nie. Mag God jou help, mag God my help. Ja, barmhartigheid het te doen met God se praktiese hulp en ondersteuning. En die woord sê dan, as ons barmhartig is aan ander, as ons barmhartigheid bewys, as ons die type persoon is wat ander prakties kan help en ondersteun vanuit God se krag, aan ons sal daar 'n vloei wees van God se praktiese help. God se praktiese hulp, God se erbarming, God se ondersteuning sal daar vir ons wees. Dis 'n belofte deur ons meester gegee. Daar waar jy sit saam met hom op die berg, op 'n plek waar jy perspektief kan hê, wat jy bo uit oor die omstandighede kan kyk, vanuit daardie plek waar jy perspektief kan hê, saam met jou meester, waar hy jou wil leer en 'n mandaat gee vir die toekoms. Laat dit so wees in Jesus naam. Die wat met eerlikheid en nederigheid kom, sodat gebrokenheid en bekering eg is, met 'n leerbare gees wat buigbaar is en 'n hart wat ontvanklik is en 'n honger na die woord en na sy gees. Dis daardie ouens. Hulle dienaarskap, daar waar hulle mense help, daar waar hulle self gee as dienaars. Daardie praktiese werk is nie dooie werke nie. Dis nie alles te vergeefs nie. Nee, daardie boeties en sissies, hulle dienaarskap is nie onder 'n vloek van slawerny nie. Nee, met 'n goddelike empatie gee hulle self en dan sal 'n 30, 60, 100-voudige goddelike koninkryksoes wees. Mag dit so wees in Jesus naam. Dit is nie 'n plek om weg te kruip omdat daar seer gekry is in verhoudinge en die persoon en jy dalk seer gekry in jou verhoudinge met mense en jy is bang weer vir seer kry en daarom is jy net 'n dienskneg. Maar intussen skuil jy agter hierdie dienskneg beeld. Maar dit is eintlik 'n valse nederigheid dan. Nee, God wil ons genees. En vanuit gesonde verhoudinge teenoor ander en gesonde verhoudinge teenoor God, vanuit daardie plek wil God hê moet ons dien. En van daardie plek is die hemele oop om God se praktiese erbarming, praktiese hulp te kan beleef. So gee ons die barmhartigheid van God ook aan ander. So kom die barmhartigheid van God naby ander mense deur ons lewens. Maar as ek in ware nederigheid wandel, my broer, my sis, is ek ook oop om praktiese hulp van ander te ontvang. Nie ander mense te misbruik nie, nee. Maar om in so 'n gesindheid te leef,
dat ik weet dat ik weet, ik heb mensen om mij nodig. Dus niet net ik en die Heere nie. God het besluit, dus hij in een familie. Dus hij, ik en mijn boetie en mijn sissie. Mag ons dan volgens Gods mandaat, Gods zin beleef, soos wat hij wil hê, dat sy seëninge uitgestort moet word, sy barmhartigheid, sy erbarming tot ons, sy praktische hulp, hoe hij dit wil praktisch uitrol tot ons, die patroon hoe dit uitgerol word is, ja, hij tot ons, hij dier boeties en sissies tot ons, ons tot boeties en sissies, en as gevolg van dit ook, God in hulle, mag dit so wees vir my, mag dit so wees vir jou, laat dit so wees in Jesus naam, hierdie goddelike barmhartigheid, goddelike praktische empathie, is gestir, soos wat die Engelse sal sê. Dit is gebring in my hart, gedring in my hart dier die Heilige Geest, is geskep dier die Heilige Geest in my hart. Soos 1 Petrus 4 vers 10 en 11 praat van, as iemand dien, dit moet dier die gaves wees wat God vir hom gegee het, met die gaves wat jy ontvang, moet jy ander dien. Dit is Godse barmhartigheid tot hulle. Hulle moet jou dien en dit is Godse barmhartigheid deur hulle tot jou. Hy sê dan as iemand spreek, laat het wees soos die woorde van God. As iemand dien, laat het wees vanuit die kracht wat God verleen. So jou dienaarskap, my praktische barmhartigheid, jou praktische barmhartigheid moet wees vanuit die kracht wat die Heilige Gees in ons voortbring. So kom ons bid dan vandag. En sê, Heilige Gees, help my. Help my om vanuit die kracht te dien. Want dan sal Jesus gesien word. Dan sal God se empathie, God se praktische hulp en ondersteuning gesien word in daardie mense se lewens. Wanneer ek vanuit so 'n plek leef waar die Heilige Gees my dring, waar die Heilige Gees my help, is het dan nie in Handelinge 1 vers 8 wat Jesus gesê het, voordat hy gegaan het en vir die apostels, vir sy disciples gesê het, wag, hoekom? Want God wil hy, hulle moet sy kerk bou, hulle moet gaan dien, hulle moet die nasies gaan dien, hulle moet Godse barmhartigheid, Godse praktische empathie vir die nasies gaan wys. Wanneer? Wag, nadat julle die kracht van die Heilige Gees ontvang het. Handelinge 1 vers 8, maar julle sal kracht ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees, getuig deur lewensstyl, getuig deur die liefde en die hart te gee van die Vader, deur Jesus Christus, onder leiding van die Heilige Gees. Kom ons bid dit vir mekaar, kom ons vat daar die uitdaging, en dat dit wat ons doen, nie dooie werke sal wees nie, maar daar regtig 30, 60, 100-voudige koningskruis oes sal wees. Wanneer ek en jy gaan, as Jesus nog nie gekom het nie, dat dit wat ek achterlaat, die werk wat ek gedoen het, sal voortgaan. Die werk wat jy gedoen het, sal voortgaan, opdat daar ewigheidskwaliteit in het is. Mag dit so wees vir jou, mag dit so wees vir my, in Jesus naam. Geseënde dag.